Dans in jou taal gaan hierdie jaar solo. 1700 dansers vanuit Suid-Afrika en Namibië het die geleentheid gehad om video's in te stuur en in die proses staan hulle die kans om R100.000 se pryse te wen. Met 11 dansstyle en welbekende beoordelaars in die industrie is dit 'n moetkyk. Elke week fokus ons op 'n spesifieke dansstyl. Dans in jou taal solo. Hier gaan ons.